Toe sê ek net, "Send it back, no problem." Dis wat hulle doen, dis hoe hulle operate. Ek hoef dit nie terug te betaal nie. Maar ek is so doos, ek sal vat jou fucking geld en fok off. Ja, hulle bel jou en vra jou. Kyk, as iemand na my toe kom, kom ek Chrissy, dit kom ek wys nou. Ja, as hulle dit doen, fok dit direk rond. Ja, so kom ek sê Rosita, kom ek sê so, né? Kom ons sê iemand hoor gou vir my. En dit het al gebeur. Iemand het vir my R1000 oorbetaal in plaas van 1000 het hulle my R10,000 oorbetaal per ongeluk. Persoon het my gekontak het gesê nee man, sê probleem nie. Ek verstaan heeltemal. Gee gou jou banking details. Toe betaal ek dit immediate die 9000 oor na hulle toe. Mense maak foute en ek sal nie mense se geld van nie. Die feit dat iemand 'n fout gemaak het en vir geld oorbetaal het in my rekening, gaan ek obviously ja, of course, ek sal enige tyd. Ek voel dit is honorable om so te wees. Ben, wat van Jim? Das Jake. Nee, dankie. Ek dink ek gaan dit doen nie, Jake. Middag Adel. Ek is nou nie so tipe mensie hoor. Ek sal grap en dans in my underwear en wat so. Ben jy met oral vlieg vir hofsake? Ek dalk dom, maar kan hulle dit nie doen vir Weet jy wat, Jacques? Baie dankie vir daai vraag en ek sal die antwoord met alle respek. Weet julle hoe arrogant is die howe? Nee, we don't do that. Yeah, sorry. Dis hoe hulle met my gereageer het. Maar ek moet sê van die landdrosse raak geïrriteerd, ek kan sien en hulle is like, jy weet, jy weet, hulle vat notice en sê, jy weet, julle is besig om meneer van Rensburg nou rond te neek en I will be taking a note of this because if you can't get your things in order, then I will make sure you will get your things in order. So ek moet sê hulle they do consider, jy weet, hulle doen, dis baie swak van hulle, dit kos jou geld. Jacques, ek weet dit. Maar Jacques, ongelukkig is hulle goed dat ek nou kan praat van nie. Dis hoekom ek gesê het, there is where there is a will, there is a way. There is an outcome of goodness and mercy after that. Onthou, as jy goed doen aan ander mense en jy word bevind die mense was verkeerd en hulle verkeerde, dan kan ek volgende proceedings doen. Jy verstaan dat, maar civil suits, jy weet ek kan. So ek verduidelik dit net in 'n nutshell. 'n Mens kan civil gaan daarna. Civiel. Dis ook wat ek vir mense sê. Ja, ek vra vir help. Ja, ek sê help my. Dis hoekom ek weet, daar sal goedheid en guns op daai einde van daai paadjie kom. En ek het 'n belofte gemaak aan die mense. Ek sal, waar mense my gehelp het, sal ek definitief 'n donasie maak. Marie, die staat betaal nie. Hulle laai my in 'n fucking van en dan vat hulle my in 'n van agter op 'n van al die pad Johannesburg toe. Dink jy dit is lekker om in 'n van te fucking sit agter om al die pad soontoe te gery te word? Dink jy nou regtig ek wil nou in 'n van gaan ry en in 'n polisiestasie gaan slaap net sodat ek by 'n hof kan opdaag? Wil jy dit dalk doen? Want hulle kan dit doen. Nee, dit is hoe dit operate in ons land. Dink jy hulle gaan vir my kaartjies koop, vliegtuigkaartjies koop en sê, "Haai meneer, jy moet in die hof opdaag. Kom ons koop vir jou 'n kaartjie en 'n buskaartjie," wat ook al, en sommer taxi geld op dieselfde. Wat 'n fokke wêreld lewe jy in? Kan ek nie goed los en sê, "Okay, los"? Nee, ek gaan dit nie los nie. Die mense het my in hierdie ding ingesit, so I need to just fucking fight it. It's simple. Ek het nodig om dit te fight. Of julle staan saam my, of julle staan nie saam my nie. Christian, ek kan nie met jou hierdie goed praat op die